Nou, volgende is die 32e deel van die belofte van die verbonde, namelijk die Gees. Nou, gister het ons een lichte dingetje behandel, het was baie mooi en het vir ons gewys ook die werking van die Gees en hoe ons Vader sy kracht kan kry. Maar van volgende dag gaan ons nou een bykie, hier is nou een bykie matriekwerk. En nou moet jij dit wat jij gehoor het in die afgelopen 31 lezen, moet jij nou bij elkaar maken, want ek gaan definitief nie nou alles weer herhaal nie, want dan gaan ons nooit klaar kry. Maar nou beweeg ons in een dieper vlak, zodat die mens kan verstaan, hoekom moes Yeshua kom om te sterf, en hoekom moes hy vir ons een ander gees gee. Daar staan, ek stuur, die Vader sal vir julle een ander gees stuur, die trooster, die gees van die waarheid, wat niemand kan ontvang nie. Nou eerstens, waar kom hierdie gees vandaan? Hoekom word sy vir ons gestuur? Hoekom is dit sommer al vir Adam gegee? Hoekom is die gees van waarheid nie vir Moses gegee? Dit is alles vraag wat een mens het, en wat jy nergens antwoorde gaan kry nie, want jy kan het nie beantwoord as jy nie die boeken wat hulle uit die Bybel uitgegooi het, byvat nie, en dan saam met die Bybel lees nie. Jy gaan het ook nie verstaan as jy nie die nieuwe openbaring het. Dit is die nieuwe Jerusalem wat neergedaal het na ons toe, hier in Suid-Afrika, ongeveer hier in 2003-2004, en so het hy al hoe groter geword, of sy, die nieuwe Jerusalem, die nieuwe leer van die liefde, wat eintlik Yeshua se ou leer van die liefde is. Nou, ons gaan nou recht terug begin by die val van Lucifer, want so min word daarover gepraat, want so min kennis is daar in die Bybel, daar is eintlik maar net in Jesaja een gedeelte, wat ons nou vanoggend heel eerste gaan lees. Maar om hierdie val van Lucifer te probeer in tyd vasmaak, is onmoontlik vir ons, want ons is mense in vlees en bloed. Die kerke verkondige duivel, wat nou in die hel is, en wat jou soen toe sleep, en hulle stel hom voor as een mannetjie, een engelkie met een vurk en een lang ster. En dit is die duivel, so eindelijk een halve onskadelike gogga. Maar dit is nie wie die duivel is nie. Dit is nog glad nie wie die duivel was nie. Want die duivel was Lucifer, die geval, die engel wat as hoogste engel lig geskapen is. Dit is wie Lucifer was. En dit is hierdie Lucifer wat geval het. En hy het nie net geval, en toe het Vader hom vasgevat nie, en hom in die hel gegooi nie. Sy val het oor 'n oneindige lang tyd plaasgevind. Hoekom het Vader dit toegelaat? Toe hy ons nou verhef voor bo Vader, kon hy ons nou net daar vasgevat het, en hom onskadelik gemaakt het. Maar Vader sê self, hy sê, ek het hom nog 'n kans gegee om tot berou te kom, om om te keer. Maar in die proces het Lucifer nog steeds bly skep, want hy was 'n skeppende engel. Ek het julle nou reeds vertel in die vorige lesings, dat Vader sy eie eienskappe wat in hom is, sy mannelike positiewe polariteit, verenig as een wese met sy vroulike negatiewe polariteit, daardie wese, wat oneindig is, wat nie beskryf kan word nie, wat nie eens deur ons gesien kan word nie, want ons sal sterf as ons hom sien. Daardie wese, kan ons dan nou maar sê, wese androgeen, androgeen beteken mannelik en vroulik in een, wou graag skepsele maak om hom lief te hê en wie hy lief kon kry. En toe plaas hy sy totale goddelike wese in drie entiteite na buite, drie engelgeeste, en hy noem dit dan liefde, lig en lewe. Dit sal jy kry in die boek, Huishouding van Elohim, boek 1. En dit is, hierdie lig was Lucifer, een van die drie.
Wie die ander twee is, is nog eindelijk een verborgenheid. Ek het nog nie agterkom nie. Mense het vermoedens, ja, maar jy weet nie precies nie. Maar ons weet dat die lig as die hoogste, skoonste engelgees geskapen is. En dat hy na die beeld van Vader geskapen is. Daarom moet hy ook mannelijk en vrouwelijk in een wees. Hy moet ook een positieve mannelijke polariteit hê en een negatieve vrouwelijke polariteit. Anders kon hy nie na die beeld van Vader geskapen gewees nie. Anders kon hy nie die beeld van Vader voorgestel het buiten Vader nie. As ek sê buiten Vader, moet jy dit altyd so verstaan, niks kan buiten die gees van Vader wees nie, want die gees is oneindig. Maar elke wese wat hy buiten homself geplaas het, het hy geplaas met een vrye wil. Dit moet julle baie mooi onthou. Ek weet is nie weer goed vir baie, maar as jy nou net bijhou, sal jy sien, is eintlik so eenvoudig. Een vrye wil beteken, hy kon teen Vader gegaan het. Hy kon teen hom gerebeleer het. Al drie die oorgeskapen geeste, en ons sal later praat oor die ander sewe, is in die posisie om te rebeleer teen Vader, want hulle vrye wil maak daarvoor voorsiening. Nou kan jy vraag, maar hoekom het Vader so iets dan toegelaat? Eenvoudig, as jy nie een vrye wil het, nie is jy een robot. As jy een machine. Denk maar aan jou kinders. Jy kan jou kinders machine maak, jy kan hulle so slaan en so dreig en so met hulle aangaan, dat hulle geen vrye wil het nie, dat hulle net jou wil doen. Nou wat se genot en wat se plesier en lewe gaan so een kind dan hê? Eers een dag as hy uitskiet en hy kom weg van die huis af, die hak hy heeltemal uit. So, een kind het een vrye wil. Allemaal van ons wat kinders het, hierdie kind se wil is so, hierdie een het so geaardheid, daai een het so geaardheid. Kan julle dink hoe jy treurig sou die wêreld gewees het as ons allemaal dieselfde was? En dit is deel van die skepping van Vader, is die absolute oneindige vrye wil. Nou voordat ons lees, hoe lang terug het dit plaasgevind? Ek het dit nou al gesê, maar ek gaan dit nou weer sê. As ek sandkorrels sou vat, en dit kom in die nuwe openbaring, en ek pak hierdie hele tafeltjie hier voor my, vol sandkorrels, dan weet julle hoeveel miljoen sandkorrels gaan op hierdie tafeltjie wees. Dis baie, want jy gaan hulle styf teen mekaar sit. As ek hierdie hele vertrek volpak, maar eers ken ek 'n tydperk van 'n miljoen jaar aan 'n sandkorreltjie toe. 'n Miljoen jaar. Ek wil ons bestaan maar 6000 jaar van Adam af. So, hoeveel miljoen jaar is nou net op die tafeltjie? Hoeveel miljoen jaar is nou in hierdie vertrek? Dis al biljoene. Hoeveel biljoene is as ek daai sandkorreltjies vat en ek pak die hele aarde vol en die hele see? Reg rondom die aarde pak ons die sandkorreltjies styf teen mekaar. Kan julle nou al dink hoeveel miljoen jaar is dit? Nee, ons kan nie. Ons verstand kan het nie, die syfer is te groot. Joshua sê, in die nuwe openbaring, as jy al die jare by mekaar tel, dan is jy nog nie by die tyd wat Lucifer gerebeleer het nie. Weet jy hoe lang terug is dit? Weet jy hoe lang terug was hy geskep? Seker nog miljoene kere soveel sandkorrels nog terug. En weet jy wat? Almal van ons het daar gelewe. Almal van ons wat vanmorgen hier sit, het daar bestaan. Jy was 'n wese. Jy was 'n geskape engelgees. Jy was deel van 'n skepping wat androgeen was. Jy as man het jou perfekte vroulike pool gehad. En jy as vrou het jou perfekte mannelike pool gehad. Maar iets het gebeur. En dit is die val van die geeste. Waaroor baie min in die Bybel is. En vir oggendse lesing gaan ons dan die verse in die Bybel en in die boek van herinnering eintlik, want ons sluit verse uit die boek van Henog in, die boek van die openbaring van Henog en die boek 2 Nikodemus in. Hoofsaaklik om net vir julle die aard van hierdie gevalle gees Lucifer te verduidelik. En dan sal ons môre aangaan met die wonderlike dinge wat nou uitkom nadat ons dit verstaan het. So jy moet verstaan dat Lucifer die hoogsgeskape gees was. Dat hy die beeld van Vader dra, namelijk mannelik en vroulik in homself.
en dat hy hom verhef het, en dat hy daardoor geval het. Nou, as jy jouself onder die liefde van Vader plaas, en dit is vir ons as mense dieselfde, as jy in nederige liefde jou Skepper erken, die werking van sy Gees in jou, dan bereik jy die hoogste liefde. Nederigheid, laaste, minste, kleinste, bereik die hoogste in die hemel. Yahshua het dit kom leer. Maar sou jy nou omdraai en jouself verhef, ek het nou vanmôre so vinnig gekyk, Gideon, jy moet hom asseblief vir ons uittrek. Dit is iets wat hulle oor hierdie hele eenwording tussen hierdie karismatiese beweging in Amerika met die paus. Dan kyk ek na daai Kenneth Copeland, jy het seker al na hom gekyk in jou lewe. Jy nog nooit so arrogante teebeeld, nee, ewebeeld van Lucifer gesien nie. En dit is wanneer die mens hom so verhef dat hy feitelik homself, wel dat hy hom as 'n god sien. En dis wat Lucifer gedoen het. In sy hele wese het hy so arrogant geword dat hy homself God begin noem het. Nou moet jy weet, hierdie Lucifer engelgees was nie alleen nie. Hy het 'n ryk vir al hierdie miljoene en miljoene jare voordat hy geval het, het hy skepend opgetree en miljarde der eons der eons wese waar 'n eon 10 maal 1 maal 10 tot die mag 60 is. En jy kan het maal en maal en jy sal nog nie kom by die hoeveelheid skepende wesens wat Lucifer geskape het nie, wat uit sy ryk voortgekom het nie. En almal van hulle het hom erken as die hoof van die ryk, as hulle pa, as ek het so kan sê, maar almal het geweet dat hy nie geskep het met sy gees nie, maar dat hy die groot gees, die vader gees, het hulle voortgebring, deur Lucifer. As jy dit nou kan verstaan, sal jy verstaan dat wanneer jy jou verhef, in hoogmoed wat die teebeeld is van nederigheid, en jy kom nou in eie liefde, wat die teebeeld is van die nederige goddelike liefde wat jy moet hê, dan is Vader se koninkryk so ontwerp, dat so 'n wese al hoe verder weg van hom af moet gaan. Want Vader kan nie hoogmoed verdra nie. Vader is rein, skoon, daar is niks boos in hom nie. Maar hy moes vir hierdie man en vir al die ander engelgeeste wat hy geskaap het, moes hy vrye wil gee. Maar die oomblik as jy jou vrye wil teen Vader se liefde draai, en jy kom in die eie liefde, dan beweeg jy weg. So oor al die miljoene jare, wat hy nou so boser en boser en boser geword het, het hy al hoe meer geval. Hy het in die diepte ingeval van duisternis. Maar hy kon nog skep. Vader het nie sy skepingsmagte ontneem nie. Is dit vir almal duidelik? Yes. Ek dink nie dis so moeilik om dit te verstaan nie. Dit is waar Lucifer duiwel nou in die toestand beland het, waar ons hom nou as 'n verskriklike erger teenpool van die liefde in ons bedeling het. Nou ja, genoeg voorspel, kom ons lees nou Lucifer se val in Jesaja 14 vers 10. Nou sal julle dit beter verstaan. Hulle hef almal aan en sê vir jou, ook jy het kragteloos geword soos ons. Jy het soos ons geword. Nou ja, hier praat hy van die koning van Babel, dit is miskien die een vlak van waarheid, die natuurlike waarheid, maar die geestelik hemelse waarheid is, dat hierdie eintlik gaan oor Lucifer in sy oorspronklike toestand. Hoe het jy, as jou trots is neergewerp in die doderyk? Nou die naam van die woord doderyk is 'n Afrikaanse naam, eintlik vir 'n Hebreëse woord, Sheol. Kan julle hoor Sheol? Dan gaan ons na Duits toe, Schule. Wat is 'n Schule? Dis 'n skool. 'N school. Skool, Schule, Sheol. So dit is nie 'n hel soos wat die Rooms-Katolieke Kerk dit vir ons oorgedra het nie. Dit is 'n plek waar mense leer, of kom ons sê engelwesens en nou in ons bedeling ook mense wat hulle self verhef het en wat in die hoogmoed van eie liefde was, gaan na hierdie skool toe. Hierdie skool het 3 verdiepings. Die boonste hel of doderyk, die middelste doderyk en die onderste doderyk.
En hier onderste jene is verschrikkelijk erg, die boonste jene is minder erg, maar is nog steeds zonder Yeshua, zonder die licht. En hoe meer jij daar binnen is, 99,999% gaan niet dieper af. Hulle wil niet uitkomen, want hij wil daar blijven. Hier in vers 12, hoe het jij uit die hemele geval, oe Heilel, dit is die Hebreeuws van Lucifer, so Heilel is die sel, is Lucifer of lichtdraar, seun van Shachar, seun van die dageraad, hoe leer jij teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van die nasies? Nou, toe ons die vertaling doen, dit is nou amper 20 jaar geleden, ja, is 20 jaar geleden, toe het ons nie geweet wie is hierdie seun, wie is Shachar nie, toe het ons die woord Hebreeuws daar gesit, maar het is so'n seun van Adam, dit is eindelijk maar mens, en hier staan het seun van die dageraad, dit is wat daar staan. So hier praat hij van Lucifer, het uit die hemele geval. Nou die hemele is niet die sky wat ons ken nie, die blauwe hemel nie. Die hemele is die geestesweer waarin hulle geskep is, namelijk die hoogste hemele. Lucifer en die ander twee, liefde, lig en lewe, was in die hoogste geestesweer geskapen, buiten Vader geplaas, zodat hulle kon skep. Nog steeds binnen die orde van Vaderse geest. 13. En jij hebt in jouw hart gezegd: ik wil opklim in die hemele. My troon verhef bo die sterren van El en sit op die berg van samenkomst in die uithoeken van die noorde. Ik wil stijg bo die hoogtes van die wolken. My gelijkstel met die hoogste El of die hoogste God. Ja, in die doodrijk zal jij neergewerp worden in die diepste plekken van die put. Als je nou hierdie verse lees en jy onthou nou wat ik nou gesê het, verstaan jy dit? Want wat hij eindelijk hier sê is dat Lucifer het hierdie eie liefde het in hom opgewel en hij wou homself bo die ander twee geeste samen met wie hij gelijk geskapen is. Nou moet ik ook vir julle vertel dat die 7 engelgeeste op die kandelaar wat ons daar bo sien, daar die 7 geeste het voortgekom uit die 3. Liefde, lig en lewe, waarvan die lig Lucifer was, uit hulle 3 het Vader weer die skeppings van sy 7 aardsengele laat voortkom. En al 7 aardsengele, Michael, Raphael, Gabriel, al die manne, is ook androgeen geskapen. Een mannelijke positieve pool in homself in die een engelwese, een negatieve vrouwelijke pool, waar die negatief nou maar net kationies is en die positief anionies. Dit is soos 'n aardbol. Die bol aarde kan nie werk sonder 'n noordpool en 'n suidpool. Jy kan nie. Die noordpool is die positieve en die suidpool is die negatieve. As daar morgenoggend nie, of nou in die volgende oomblik nie meer magnetisme positief en negatief is nie, sal alles ophou bestaan op hierdie aarde. Alles, oomblikkelijk. En so werk 'n engelgees ook. 'N aarde of 'n planeet en 'n son is eindelijk maar teebeelde van die ongevalle skepping. So hy wou hom verhef bo al die engele wat uit Vader voortgekom het, die 3 of die 2, en hy het homself verhef voor al sy skepings. Onthou, hy het talle engele geskep, en hy wou vir hulle 'n God wees. Hy wou homself vers 14 gelijkstel met die Allerhoogste Vader. Maar omdat hy dit gedoen het, het hy self, Vader het hom nie gevat en in die doderyk gegooi nie, hy het al hoe verder weg van Vader beweeg, want Vader kan nie hoog moet verdra nie. En wat toe gebeur het met hom, sy skeppings het al hoe duisterder geword, want die gees van Vader, waar hy nou ontken dat hy daar die gees gebruik het vir skepping, wat die oermoeder is, die oermoeder gees, ek hoop allemaal weet nou na hierdie 31 lesings, dat die gees, die skeppende gees vroulik is, en geopenbaar is in die Ou Testament aan ons as die gees van wysheid, wat uit die absolute groot oerfontein, volgens hier nog, van geregtigheid uitgevloei het. So Lucifer het met die gees van wysheid, wat in hom was, wat gevorm was na sy beeld en sy gelykenis, Lucifer se,
zodat hij volgens zijn persoonlijkheid kon skep. Net zoals ons allemaal wat Vader zijn geest in ons heeft. Elke ene zijn geest draagt die eigenschappen van jouw persona en van jouw persoonlijkheid. En hopelijk zal je jouw persoonlijkheid aanpassen bij jouw oer-persona, wat eigenlijk nog een baie mooi wezen was en wat ook niet gevallen is. In die oertijd niet. So, dit is nou Lucifer. Hij het geval. Wat het met hem gebeur? Omdat hij hom verhard het in sy eie liefde, het sy hele skepping hard geword. Anders te gestel, sy hele skepping het materie geword. Waaruit bestaan materie? Het bestaan uit gasse, vloeistoffe en vaste stoffe. Dit is die drie vorme waarin materie voorkom. Hoe was een geestelijke skepping geweest wat voordat hij geval het? Ons weet niet. Wat ons wel afleidt is dat bijvoorbeeld planten gaan niet dood nie. Vruchtebome se vruchte verdwijnen nie, as jy pluk dan sal weer een. Niemand sterft niet, geen dieren niet, geen vissen niet, geen voels niet, niks niet. Engelwezen sterft niet, want hulle is eeuwig leven. In die geesteskepping is al hierdie dieren en wonderlijke goed wat ons nou hier ken op die aarde is ook tegenwoordig, maar in eeuwig levende vorm. Daar is communicatie tussen die hele skepping en die engelwezens. So, as ons nou moet sien wat nou die toestand waarin ons nou is, sien ons as ons selfs in die lucht uitkyk, al die planeten, al die sterren en al die sonne, die is alles hard. Nou, wat is materie? Materie is molecules. Dit bestaan uit molecules, soos hierdie bankie voor my. Molecules is atome, neutrone en protone. Vandaag het hulle nou baie meer goed ontdek binnen in 'n molekule. So, die goed raak nie aan mekaar nie. Protone, neutrone en elektrone is los van mekaar. Hulle drijf rond in 'n type van 'n huls waar hulle dan nou een atoom hout vorm, of een molecule wat hout genoem word, of een molecule wat plastic, of een molecule wat vlees genoem word, wat ons lichaam nou uit bestaan, uit sekere stoffen, silica en water. Hoekom spat die goed nie uit mekaar uit nie? Wat hou hierdie molecules aan mekaar? Is een kracht. Wat is die kracht sy naam? Die wil van die Vader. Die wil van die Vader het ingetree toe Lucifer al hoe verder weg van hom beweeg het, sy hart verhard het, het sy hele skepping hard geword. Nou as jy een groot teleskoop vat en jy kyk in die groot skepping in, kan jy nou maar kyk so ver jy wil, en jy kan seker nog 10.000 miljoen keer verder kyk, en jy gaan nog steeds net in Lucifer se skepping vastkyk. Jy het dit geweet. Dis nie God se skepping nie. Dis nie Vader Yahweh se skepping in die sin van wat hy oorspronkelijk geskape het nie. Hy het oorspronkelijk die drie, liefde, lig en lewe, elkeen met sy eie skepping. So Lucifer se skepping het hy oorspronkelijk geskape, maar dit wat nou is, was die gevolg van die verharding van Lucifer, want alle planete bestaan nou uit materie. Gasse, daar is planete wat net gasse is, daar is planete wat geweldig vloeistoffe is, en dan is daar planete wat nou vaste stoffe is, of al drie. So die gevalle ryk waarin ons nou is, waar dood in is, en een einde aan is, is die gevolg van die rebellie van Lucifer. En nou is ons vastgevang in lichame, wat die dood in homself dra. Allemaal van ons wat hier sit, in een normale toestand, hier in die einde is daar een bietjie van een verandering, ons moet allemaal sterf. In die einde nou, waar die bruidskap uitgedeel word, gaan daar mense wees wat nooit gaan sterf. Hy gaan sy lichaam verheerlik. Maar dit was die norm geweest vir die volle 6000 jaar, vir die volle miljoene der miljoene jare of tye wat die aarde bestaan het, het als gesterf, en is dit weer een nieuwe skippings geplaas. So, dink mooi nou, dat wanneer jy na die heelal kyk, kyk jy nog steeds na die gevalle ryk van Lucifer. Wat herstel moet word, want dit is waarvoor ons hier is. Dit is waarvoor Yeshua gekom het. Om dit wat Lucifer opgeneek het, as ek het so in boerentaal kan sê, om dit recht te stel. En hy wil jou en my, hey, ons moet hom help daarmee.
Het hy ons nodig? Nee, hy het ons nie nodig. Maar hy wil ons hê. Is soos jou kind. Jy het jou kind 'n klein taakie gegee. Gaan haal gou vir my dit. Kon jy dit self gedoen het? Ja, jy kon. Maar is vir jou lekker om jou kind te stuur om te leer om sulke goed te doen. En dit is hoe Vader ons gaan gebruik in die herstel van hierdie groot gevalle skepping. Henog 42:1 is een gedeelte oor die wysheid wat ek nou gesê het vir Lucifer verlaat het. Die woning van die wysheid. Wysheid het geen plek gevind waar sy kon woon nie. Toe is 'n woonplek vir haar in die hemele aangewys. Wysheid het uitgegaan en woonplek tussen die kinders van die Adam gesoek en het geen woonplek gevind nie. Wysheid het haar na haar plek teruggekeer en het haar sitplek tussen die boodskappers ingeneem. Maar besoedeling het uit haar kamers uitgekom en wie sy nie gesoek het nie, het sy gevind en gewandel onder hulle soos reën in 'n woestyn en dou in 'n dorsland. Op die natuurlike vlak praat jy nog hier van die val in die seuns van Adam bedeling. Dit beteken die bedeling na Adam en Eva geskape is. Maar in hemelse waarheid is dit die wysheidsgees wat in Lucifer was by die aanvanklike skepping, het haar plek moes verlaat toe Lucifer homself verhef. En hy sê, maar ek is God, ek is Elohim. Die wysheid kon nie daar bly nie, want die wysheid is een met die Vader. Soos wat 'n man en vrou in 'n ewige volmaakte huwelik een is. En sy kon nie meer in hierdie kind van haar bly nie. En sy het onttrek en haar sitplek tussen die twee boodskappers gaan neem. Liefde, wysheid en krag, of liefde, lig en ewige lewe. So die lig het nou geval, die wysheid onttrek en sy gaan plaas haarself tussen die twee boodskappers. En Lucifer val uit sy plek uit in die hoogste orde van skepping. Hy val al hoe dieper, hy word al hoe duisterder. Maar wat kom toe uit? Vers 3 van Henog 42. Besoedeling kom uit haar kamers uit. So Lucifer se gees wat hy in hom gehad het, verander nou in boosheid of in besoedeling. Ons het die woord in Grieks nagevors in die Ou Testament in die Septuagint. Boosheid is eintlik besoedeling. Soos die boom van die kennis van goed en kwaad is eintlik die boom van die kennis van suiwer en besoedel. So Lucifer het alles besoedel. En hierdie boosheidsgees, hierdie boosheidsvrou, alle geeste is vroulik, het nou uit haar kamers uitgekom. En sy het nou in hierdie skepping van Lucifer ingetrek. Die Openbaring van Henog 11:33 sê die volgende: En uit die rots het ek vuur gesny, en van die vuur het ek die rangordes van die 10 hemelse skeppings leermagte, boodskappers geskape. Hulle wapens is vurig en hulle gewaade 'n brandende vlam. En ek het beveel dat elkeen moet staan in sy rangorde. So Vader het hierdie 10, dit is die 3 wat eerste uitgekom het, en vanuit die 3 het hy die 7 geskep. Dit is die 10 hemelse skeppings leermagte orde. Ons kan eintlik bo kan daai kandelaar kan ons ook nou nog 3 sit, want hulle staan bo kan die kandelaar. Maar een het geval, so daar is eintlik nog net 2 oor. En die een se plek is nou vakant. En wat, wie gaan daar die vakante plek inneem? Yahshua en sy bruid. Dit is waarvoor ons hier is, om daar die vakante posisie bokant die 7 aartsengele in te neem. Dis die erfdeel wat jy gaan kry. Jy gaan hoër wees as Michael, Raphael, Gabriel en die ander. Maar ons gee ons erfdeel weg vir 'n pot lensie sop, net soos Esau. Een uit hierdie rangordes, een uit die 10 van die boodskappers het, nadat hy weggedwaal het met die rangorde onder hom, een onmoontlike gedagte bedink, om sy troon hoër te plaas as die wolkkolom bokant die aarde, sodat hy in rang gelyk aan my kon wees.
precies wat ons nou in Jesaja gelees het, in Jesaja 14. Hy wou sy, sy troon hoër plaas as die wolkkolom. Ek dink allemaal weet nou wie is die wolkkolom, nee? Die wolkkolom is die wysheid. Die wolkkolom was daar met die Sinaiberg, die wolkkolom was oor die grot toe Yeshua gebore is, die wolkkolom het oor skadu op die berg waar Yeshua met sy drie apostels was, en. Oorals is hierdie wolkkolom word verbind met die gees van die wysheid, en hy wou hoër wees, en dit is hoekom hierdie gees hom verlaat het in Henog 42, want die gees kan nie bly waar die Vader nie meer geëer word as hoogste gesag. En so verplaas die wysheid haarself ook in ons, uit ons uit, as ons dink ons is gode. En dit is hoekom sulke mense soos die paus en Copeland en al hierdie groot evangeliste en kerkleiers glad nie meer die gees van wysheid in hulle het nie. Hulle is teebeelde van wat met Lucifer gebeur het. En hulle is Luciferiane, of anders te gestel, sataniste. Maar hulle verkondig die christelike woord. Hulle bely Jesus op en af springen. Maar, hulle is Luciferiaans in die sin dat hulle Lucifer eer. En dis wie hulle aanbid. Maar hulle gee om die naam Jesus. Dit is hoekom het so belangrijk is dat ons die naam Yeshua begin gebruik. Nou, ek gaan net tot daar, vanoggend, ek sal die volgende stukkie, of kom ons kyk nog die stukkie van Henog, ons gaan tot daar. Daar wat. Die volgende vers 35, die opskrif daar is Sataniel en sy boodskappers uit die hemel neergewerp. Nou praat hy nie meer van Lucifer, hy praat nou van Sataniel. El is een god. So dit is nadat Lucifer die verlichte een of die lichtende een, wie die licht was, van die liefde, licht en eeuwige lewe, toe hy nou geval het en homself verhef het, toe word sy naam Sataniel. God met die naam Satan, want hy het hom as 'n god nou voorgestel. En ek het hom vers 35 vanuit die hoogte met sy boodskappers neergewerp en hy het onophoudelik in die lucht bo kan die afgrond bly vlieg. Nou sien ons dat hy alleen nie uitgegooi is uit die hemel nie, maar ook sy engele, die woord boodskapper is engel. En dit is die engele wat toe Lucifer opstaan en hy sê, ek is God, toe sê hy hele klomp, oneindige aantal, ons kan het nie tel nie. Die woord is iewers sê hy, 1/3 van alles wat hy geskep het sê, Jesus, jy is ons God, ons gaan jou aanbid. En toe dit gebeur, toe word hulle ook uit die hemel gegooi, bedoelende uit die ryk van die lig word hulle gegooi na die ryk van duisternis. Hoe? Deur hulle eie rebellie. Hy beweeg selfs so toe. Vader het hom nie eintlik uitgegooi nie. Die hemel is so ontwerp dat as jy teen Vader gaan, dan gooi jy jouself uit. Dis soos ons volk nou. Het Vader nou hierdie straf vir ons gebring, hierdie swartes wat ons nou so verdruk in hierdie lewe? Nee. Hierdie volk het self oor hulle gebring. Het die duivel dit gedoen? Nee. Die bose gees en die mens het dit gedoen. Deur dat hulle van Vader afgewend het, sy gebooie veracht het, Yeshua se verlossingsbloed vertrap het, en Vader as hoogste gesag het hierdie land verban het. Hulle het homself uitgegooi. Wat het gebeur? Ons het van lig na duisternis toe beweeg. Jy kan maar net die TV vandag aansit of op internet kyk, en jy is heel dag in die duisternis. Dat het so erg is dat ek hoor hoe raak die mense moedeloos, hulle kan nie meer nie. Die duisternis om ons is nou net te erg. Soortgelyk het gebeur in die oertyd toe Lucifer gerebelleer het. Openbaring van Henog 11:53, net 'n bietjie verder na dieselfde hoofstuk, excuse jy, die vorige vers was ook openbaring van Henog 11, die duivel is die gees van besoedeling van benede. As 'n vluchteling het hy Satana van die hemel gemaak, omdat sy naam Sataniel was, so het hy verskillend van die boodskappers geword, maar sy geaardheid het nie sy intellek of kennis verander wat sy begrip van geregtigheid en oortreding betref nie, en hy het sy doemvonnis verstaan, en die oortreding wat hy vroeger gepleeg het, daarom het hy 'n gedagte teen Adam verwek, op so 'n manier het hy Eva bedrieg en met haar gemeenskap gehaat.
Nou ja, dit is die appeltjie wat geëet is, wat die kerk vir jou vertel, hulle het 'n appeltjie geëet. Dis nie waar nie. Die oortreding wat hy vroeër gepleeg het, hy praat nou hier van Satan in die aardse sweer, maar wat hy vroeër gepleeg het was, hy het gerebelleer, hy het teen die liefde gedraai, die liefde, eie liefde het groter geword in hom, en ons het gesien dat hy met 'n orde, 'n skepingsorde onder hom vermeng het. So, dit was 'n gruwelike sonde in die oë van die Vader. Alle vermenging, alle verbastering van Vader se skepping, is 'n gruwelike oortreding. En Lucifer het dit in die oertyd gedoen. Hoe en wat daaruit voortgekom het, weet ons nie, maar baie boosheid het voortgekom daaruit. En dit is hierdie Sataniel, of Satana, wat eintlik die gees is waarin Lucifer dan nou verder sy skepping laat verder gaan het. Hy het verder in hierdie skepping ontsaglike groot skeppings voortgebring, wat boos was, wat duister was, wat nie meer die ewige liefde in hulle gehad het nie, maar nou die ewige boosheid, besoedeling, Satana. En dit is die engelgees Lucifer nou, of daar, ja, dit is nog steeds so, dat hy is, die mannelike is dit die duivel of Satan, en hy het ook sy androgene vrouwelike pool Satana, want hy is ook geskape aanvanklik mannelik en vrouwelik, en toe hy val, toe bly hy mannelik en vrouwelik. Kan allemaal dit verstaan? En dit is hierdie gees, wat nou die doderyk beslaan. Hierdie gees is toe deur Vader geneem, nadat hy besluit het, Lucifer, jy val nou tot hier en nie oomblik verder nie. En toe vat hy daai hele gees in hierdie ontsaglike groot heelal wat ek julle nou 'n kolletjie van beskryf het. En hy vat daai gees en hy druk daai gees in die kern van die aarde in. En dit is waar sy nou is. Satana is in die middel van die aarde. Iewers is daar 'n plek, jy nog beskryf die plek, dat hy kamers, verskillende plekke, 'n vrou met die naam van, wie is daai vrou met daai boek geskryf? Mary Ann Baxter was ook deur Vader geneem na hierdie doderyk toe. En die doderyk is eintlik in die vorm van 'n vrou, wat op haar rug lê, haar bene oop, en die siele kom by haar mond in. En die maag, en die bene, en die nek, en die arms, alles is selle plekke in hierdie Sheol, waar mense, wesens wat op die aarde geleef het, sowel as gevalle engele, die klomp wat saam met Lucifer gerebelleer het, waar hulle daar binnen gekastei en soos wat jy in die hel sal kry, nee, gepynig word, al hierdie dinge wat daar plaasvind. Meestal pynig hulle maar hulle self, hulle is maar bezig daarmee, want hulle geniet het, hulle hou daarvan, want dit is die uiterste van boosheid. Ons gaan nou daar stop, ek sal morgen hierdie stukkie weer insit, maar julle kan nou maar bykie lees, wat ook dan vir ons verduidelik, wat die twee gesprek, dat Satan en Satana, hulle wel met mekaar kan spreek, en dat hulle nou in hierdie toestand, nie meer vas aan mekaar is nie, maar ook los kan wees, dat die gees en die oer gevalle engel nie altyd eenheid is nie, maar wel soos ons nou, ons is nie meer androgene wesens nie, na Adam se val het Vader Adam, nee, in die begin, voor sy val het Vader aanvanklik die Adam gemaakt man en vrou in een, en toe later het hy die vrou onder die hart van die man uitgeneem en hy het die liefde buite hom geplaas, en so het hy wysheid en liefde geskei. Die volkome androgene eenheid is nou geskei, en dis hoekom ons vrouens het, en dis hoekom ons mans is. Dit is die hele ding wat gebeur het. Nou ja, tot daar, amen.